is dit vir my voorreg om weer 'n woord te bring. Ek luister eendag na 'n ou dominee en hy sê hy kom altyd met so 'n leer sak daar wat lyk soos 'n ou possak en hy sê hy's net hier om 'n pos af te lewer. Hy's net die posman. En dit is vir my so mooi gedeelte. Hy's net die posman. Hy kom net aflewer wat God vir hom gegee het om te praat. En so dink ek ja, ek wil net 'n posman wees, né? En dit net aflewer wat God in my plaas. Goed, ek wil vanoggend praat oor getroue mense of getroue manne of vrouens om dit iets oor te dra. Dra dit oor is my boodskap. Dra dit oor. Getroue mense dra dit oor. Het julle agtergekom as jy nou in 'n huis is, jou kinders is daar en het julle 'n sekere manier en orde hoe julle in daai huis leef, né? En dan kom kinders by die huis en sê nee, dit doen ons nie by ons huis nie. En dan skree die kinders op mekaar en sê hulle nee, ons doen dit nie in ons huis nie. Ons skree nie op mekaar nie. Hier vergewe ons mekaar. En het julle al gesien hierdie dinge wat die ouens so op hulle in hulle huise inkom, as jy in die huis kom, dan sê hulle in hierdie huis lag ons vir grappe, hier huil ons saam, hier was ons saam die skolle goed, hier sit ons die ligte af voor ons gaan slaap. Het julle dit al onthou? Daar's mos so 'n hele ding wat ons altyd het en elke huisgesin het iets spesifiek wat iets kosbaar is en uniek is in 'n huisgesin. En dan kom baie keer kindertjies kuier by die huis en dan doen hulle sit som op die tafel, hulle spring op die bed en dan kyk die pa vir die kind so sê, jong, ek is bly jy kuier by ons, maar in hierdie huis doen ons dit nie. Ken julle dit? Wie van die ouens wat dit geken het? In hierdie huis doen ons dit nie so nie. En dan wat baie keer gebeur, dan gaan kuier ons kinders en dan gaan kuier ons met ons kinders by ander mense, dan spring hulle kinders op die bed, dan dink jy, wat gaan nou met jou kind aan? Hy spring ook op die bed. Dan sê nee, jy weet ons doen dit nie. Ons spring nie op bed en sê, alles is by ander mense se huis. En wanneer kinders so kom kuier by jou huis, en hulle spring op die beddens, of hulle sit op die tafel of soets, dan kyk jou kinders jou so, kan papa sien wat gaan nie aan, weet, so half verbaas, laat pa dit nou toe, jy weet, en dis belangrik, wanneer ons kinders is eintlik ambassadeurs, ons kinders is eintlik iemand wat sê, al is ek nie daar nie, dan gaan hulle vir die kinders sê, hoor hierso, by ons huis mag ons nie dit doen nie. Julle hoor. En so werk dit in die koninkryk ook. In die koninkryk werk dit ons leef volgens 'n sekere beginsel, volgens sekere waardes, en dan kom ons in die koninkryk en dis wat hierdie ou nou van gepraat het. Ons kom in die koninkryk en sê ons, ek sal die Here dien, maar net in hierdie gedeelte van my lewe. En die Here sê, ek soek jou hele lewe. Ek wil hê daar moet orde in jou hele lewe kom, elke faset van jou lewe. En daarom is ons afgelope tyd, ons tema gaan oor eintlik 2 Timoteus 2 vers 2. Het julle agtergekom? Dis 'n baie maklike ding, né? 2 Timoteus 2 vers 2, kan dit baie maklik onthou. Nou ja, kom ons lees net 'n gedeelte daarso, 2 Timoteus 2 vers 2, hy sê, in Christus se weermag, my liewe seun, al die goeie dinge wat God jou so onverdiend gee, omdat jy 'n Christen is, moet jy jou motiveer en sterk laat staan. Nou vers 2 sê, en dis die boodskap Bybel, hy sê, jy en baie ander het gehoor wat ek alles oor die Christelike dinge vertel het. Julle het ons gehoor, sê Paulus, julle het ons gehoor wat ek dit vertel het. Hy sê, vertel dit nou weer vir mense wat jy kan vertrou, sodat hulle dit weer vir ander kan vertel. Dis amper soos in 'n huis met ouer boeties en sissies. Jy weet, die oudste broer of suster, die oudste kind, kry al hierdie leringe. Dan kom daar 'n tweede en 'n derde kom. Dan sê die ouer sussie of die ouer boetie vir die jonger boetie, hey, ons doen dit in die huis nie. Hulle begin dit oor te dra wat hulle in die huis geleer het. Is dit so? En as jy by 6 kinders kom, dan weet jy, ma en pa, hulle hande is af. Die kinders, hulle reël sommer hoe dit in hierdie huis werk. En ek kom uit 'n huis van 6, en so ek was 4de gewees. Dan het ek nog die 2 sissies ook gehad. Een 6 jaar jonger as ek, en dis Louise, en dan een 9 jaar jonger as ek. Nee, wat, daar was sommer gou 'n paar dinge uitgesorteer deur die ouer kinders, die ouer broers en susters. En dit word nie so gedoen nie. En net so ook in die familie van God, as ons in die koninkryk kom, dan is ons ook boeties en sissies. Jy weet, ons het groot geword van broers en susters. Wie het dit al gehoor? Jy weet, as daar gegroet word, ons is familie, broers en susters, en is die broers en susters wat ons baie keer hierdie dinge leer, wat sê, nee, dit werk nie so, die pa sal dit nie toelaat nie, mama sal dit nie toelaat nie, dis hoe ons dit doen, en dis hoe dit werk in die koninkryk, dis hoekom ons as familie is daar om vir ander te vertel, dis hoe ons doen, hy sê, dit wat julle van my af gehoor het, vertrou dit toe aan getroue manne, wat weer in staat sal wees om ander te leer,
Anderster moes Jesus op aarde gebly het, en hy moes maar een vir een, toe sê nee, ek gaan my Heilige Gees bring, en ek gaan laat die kinders en my kinders van die koninkryk die boodskap verder vat. Amen. Ek hou van die ou vertaling, hy sê, en wat jy van my gehoor het onder baie getuies, vertrou dit toe aan getroue manne wat in staat sal wees om anders te leer. Hy sê, daar is iets wat oorgedra word van een getroue persoon na 'n ander getroue persoon toe. Jy soek vir jou 'n getroue persoon, iemand wat getrou is, jy weet, dit wat ek jou gesê het, gaan hy dit presies so oordra. En dit wat oorgedra word van een persoon na die ander, gaan die wêreld verander, en 'n impak maak in die wêreld en die mense rondom ons. Stem julle saam? As ons hierdie boodskap gaan oordra, dit wat ons moet oordra, en dis wat ek sê, wat is dit wat ons moet oordra? Wat is die aflosstokkie wat ons moet aangee? Ons praat van, jy moet 'n disipel van Jesus wees, jy moet inkom in die koninkryk in, jy moet 'n kind van God wees, maar dan sê hy, daar's iets wat ek en jy moet oordra, vertrou dit toe aan getroue manne, wat in staat sal wees om ander te leer. Wat is dit wat ons moet leer? Wat is die aflosstokkie wat ons moet aangee? Wat is die inhoud wat ons moet oordra aan getroue volgelinge en disippels van Jesus? Wil julle hoor? En ek wil vandag vir julle sê, daai aflosstokkie, jy sit voor, het ons die aflosstokkie so, vertrou dit toe, toevertrou, en dit gaan oor, wat moet ons aangee? Wat is daai stokkie? Ja, maar julle praat met ons moet iets toevertrou, ons moet iets oordra vir iemand anders. Wat is dit? En hier is die antwoord vandag. Julle kan dit vandag neerskryf, julle kan 'n foto neem, julle kan alles doen. Dit gaan oor die koninkrykswaardes en beginsels wat ons moet oordra. Jy het in 'n nuwe huis ingekom, in hierdie huis doen ons dit so. Het julle al gehoor? Nee, in hierdie huis doen ons dit nie so nie. Partykeer sê soms vir jou eie kinders, ja, jy hoor jy, in hierdie huis doen ons dit nie so nie. En net so in die koninkryk kom ons en ons kom in die huis en mense begin spring op die bed en sit op tafel en sê, hey, nee, wag, jy kom nou uit 'n ander huis uit, maar in hierdie huis doen ons dit nie so nie. En ook in die koninghuis doen ons ook nie so nie. Maar oorspronklik, die koninkrykshuis doen ons dit nie so nie. Of ons doen dit so. Om mense na Jesus te lei is een ding. Dis amper sê die maklikste gedeelte. Maar om mense te disipel is 'n proses om mense te lei en groot te maak in die koninkryk van God, in die koninkryk van God se waardes en normes. Dit is die ander ding, dis die hele proses. Ouens kom by Jesus uit en is opgewonde en entoesiasties, maar soos die lewe kom hulle agter, maar hulle het nog nie die waardes en die normes van die koninkryk aangeneem nie. En daarom sit God ons in daai posisie en hy wil hê ons moet mense leer. Weet julle wat is tragies? Iemand sê eendag, as jy nie die wêreld gaan disipel nie, as jy nie die waardes van die koninkryk gaan oordra nie, gaan die wêreld jou disipel. Dan kom ouens by plekke uit, dan kom jy agter, maar in plaas dat jy die verskil bring hulle die verskil in jou lewe. Dis nie verkeerd om betrokke te raak in sekere aspekte van sport of gemeenskap of werksituasies of so iets nie, maar is die wêreld besig om jou te disipel of is jy besig om die wêreld te disipel? En dis nie noodwendig om altyd te praat nie. Baie keer kyk mense net in jou lewe en sê, daai ou het nie 'n woord gesê nie, maar ek wil graag soos hy wees. Julle hoor? Koninkryk, wat is koninkryk? En dit is belangrik, wat is die stokkie in ons hand wat ons moet oor? Koninkryk is God se orde en sy manier van dinge doen. Koninkryk, baie belangrik, koninkryk is nie weird nie. Koninkryk is net anders. As 'n kind van God is dit nie weird nie. Ouens wil weird wees, maar dit is anders. Dis nie hoe ons dit doen nie, ons doen dit so. En daarom is belangrik, weet, as ouens sê, wil jy nie 'n kind van God word, en dink jy, ek het ergens 'n prentjie gesien met iemand wat op 'n hoek van 'n straat skree vir mense en vra, is jy gered? En dink jy, nee, ek wil nie meer Christen wees nie. En daarom is belangrik dat mense verstaan, wat is die koninkryk? God se orde en sy manier van dinge doen. 'n Kind van God wat volgens die koninkrykse beginsels leef is heilig, is nie weird nie. Nou goed, kom ons kyk, wanneer ons leef en funksioneer in die wêreld en die mense sien ons, as ek funksioneer in die wêreld, op my werksplek, in die sportveld, waar ook al, in die skool, by bure, wat is dit wat mense sien, as hulle na ons kyk as kinders van die Here? Wat sien hulle? Kan hulle beleef dat die woord waardig is, die woord van God, is dit waardig om na te luister? Dit wat uit jou mond uitkom, wil hulle graag dat, kan hulle daarna luister? Nommer 2, is ons lewenstyl waardig om na te volg? Wys dit Jesus, reflekteer dit Jesus se gedrag, wat Jesus se lewe reflekteer? Kan hulle ons geloof navolg?
Is ons dit, kan hulle ons geloof navolg? Is dit aansteeklik? Wat ou sê, hoorie man, jy het al so gepraat, ek wil graag deel wees van dit. Ek wil glo dit wat jy glo. Ja, dit maak my so entoesiasties, dit trek my. Of voel ouens net, hoorie so, my godsdienst is my eie saak, gaan jy net aan met jou dan, ek wil nie eens deel wees daarvan nie. En dit is wanneer ons as kinders van die Here weet wat is God se koninkryksbeginsels en mense sê wat ek wil graag deel wees van dit. Amen. Romeine 14 vers 17, wat is die koninkryk van God? Wat is die koninkryk van God? En ek het net so 'n paar goed. Romeine 14:17 sê, want die koninkryk van God is nie spys en drank nie. Weet, ons wil vir ou sê, net, jy mag nie dit nie, mag dit en so. Hy sê, maar die koninkryk van God is geregtigheid, vrede en blydskap in die Heilige Gees. Dit meen, daar's orde in jou lewe. Daar's 'n vreugde. Jy weet, jy staan presies in 'n regte verhouding met God. Jy het blydskap in die Heilige Gees. En daar's vrede, wat alle verstande boven gaan. Dit wat mense vandag soek, is daai vrede. Hulle voel hulle staan in 'n regte verhouding met God, en hulle soek die blydskap. As jy nie blydskap in jou nie, dan twyfel 'n mens baie keer in jou verhouding wat jy met God het. Want as jy bly is, en daar's vrede in jou lewe, en jy staan in 'n regte verhouding met God, reflekteer dit iets van Christus aan mense daar buitekant. Matteus 6 vers 9, is 'n bekende stuk. Hy sê, as jy bid dan so. Bid dan so. Hy sê, onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Sê saam met my, koninkryk. Laat u koninkryk kom. Wat bid ons as ons dit bid? Hy sê, ons bid eintlik so, laat u orde en u manier van dinge doen in die hemel aarde toe kom. En laat u wil geskied, soos in die hemel en so ook op die aarde. Sê dit, die orde wat in die hemel is, Here, ons bid dat dit ook in die aarde toe kom. As ons kyk na ons wêreld rondom ons, dink ons daar's orde in ons wêreld. Is daar orde in ons omgewing? Is daar orde in ons dorp? Is daar orde in jou eie huis? Is daar orde in jou huwelik? Is daar orde in jou gesin? Dan kan jy hierdie gebed bid, sê Here, laat u koninkryk kom, laat u manier van dinge doen, hoe u dit doen, ook maar sal manifesteer, ook in my huis, ook in my huwelik, ook in my werksplek, ook in die sportveld. Hoor julle wat is die stokkie? Die stokkie wat ek moet oordra, is God se manier van dinge doen. Ek kan nie toelaat wat ek dink. Weet, ons kom in 'n plek uit, ons kom miskien uit 'n wêreldse perspektief uit, hoe dit is om 'n verhouding met God te hê, want dan kom ons maar net in die koninkryk en dink ons kan maar net so aangaan. Nee, jy moet gedisipel word om te verstaan wat is God se manier van dinge doen. Net soos jy in ons huis kom, dis nie hoe ons dit doen nie, ons doen dit so. In hierdie huis doen ons dit so, in die koninkryk doen ons dit so. En dis soos hierdie man gepraat het, van ek gee al die kamers vir my hele huis, gee ek vir God. Ek hou nie net om een plek en sê, Here, terwyl u nou daar is in die kamer, is ek daarom hier in die sitkamer, en ek eintlik kyk net wat ek wil op die TV. Nee, in hierdie huis doen ons dit nie so nie. Laat u koninkryk kom, laat u orde kom. Gee vandag ons daaglikse brood, dan sê hy, en lei ons nie in versoeking, want aan u behoort die koninkryk, en die krag, en die heerlikheid tot in ewigheid. Aan u behoort die koninkryk. So wanneer ons koninkryksbeginsels die stokkie oorgee, beteken ons dit behoort aan God. Sy orde, sy manier van dinge doen, moet oorgedra word. So wanneer iemand sy hart vir die Here gee, dan sê ons, baie welkom in die koninkryk van God. En dis wat ons sien hier so in Johannes 3, hoe word ek deel van die koninkryk? En hoe kan ek dit oordra aan ander? Johannes 3 vers 3 sê, Jesus antwoord en sê vir hom, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Dit beteken die ou het nie 'n stok in die hand nie. Hy het nie eens weggespring nie. As jy nie 'n kind van God is nie, jy het miskien groot geword in 'n kerk, maar jy het nog nooit 'n verhouding met God gehad nie. Jy het nog nooit by 'n plek uitgekom en sê, ek glo dat Jesus Christus vir my gesterf in die kruis, dat hy opgestaan uit die dood, en deurdat ek dit glo, is ek van vandag af 'n kind van God. Weet julle hoeveel mense sit in kerke, en hulle het nog nie by daai punt uitgekom en sê, ek bely met my mond en ek glo met my hart, dat Jesus Christus opgestaan uit die dood nie. Weet julle dit? Maar hoe word ek deel van die koninkryk? Hy sê, voorwaar, ek sê vir julle, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy die koninkryk van God nie ingaan nie. Koninkryk is die waardes en die beginsels waarvolgens ons lewe. Hy sê, sonder Christus is die waardes en beginsels, sonder Christus is dit net wette en reëls. Ek moet se moet nie, jy weet, maar die oomblik wanneer ek by Jesus uitgekom het, is ek so opgewonde en ek weet, ek wil volgens sy woord, volgens sy koninkryksorde wil ek graag leef. Amen.
As jy nie weergebore word, kan jy nie die koninkryk van God ingaan nie. As jy nie deur water en gees gebore word nie, kan jy nie die koninkryk ingaan nie. Vra gister vir iemand, wat is die water? Baie ouens sê dis die doop. Jy moet uit 'n moederskoot wat water skeur, breek, moet jy gebore word as mens. 'n Demoon kan nie weergebore word nie, want hy is nie uit water gebore nie. Ek moet as 'n mens gebore word en ek moet deur die Gees gebore word. Dan kan ek die koninkryk van God ingaan. En wanneer ek ingaan, besef ek, wanneer iemand nou by my aan huis kom en sê, luister ek het nie meer 'n blyplek nie, kom in ons huis, kom bly in ons huis, dan neem hy onmiddellik die waardes en die normes van ons huis aan. En ons gaan hom leer. Hoe gaan ons hierdie ding doen? Hier word skolle goed gewas na die tyd. Hier sit ons almal op die tafel, rondom die tafel en eet. Hierso doen ons dit. Nee, hier praat ons nie so nie. En dis wat ons, wanneer ons iemand in die koninkryk inkom, bring ons hom die beginsels, die waardes van die koninkryk, bring ons na hom toe, sodat hy orde in sy lewe kan beleef en ervaar. Nie as 'n wet en reëls nie, maar dan is dit sonder Christus. Amen. Sê vir iemand langs jou, ek is wakker en ek hoor nog. Met jou wedergeboorte word jy deel van 'n familie met beginsels en waardes waarvolgens ons lewe. Soos die pa en die ma van die familie wil hê, wat wil hê hoe ons moet lewe. So kom ons kyk gou 'n bietjie waardes en beginsels van 'n familie. In ons familie leer ons kinders, wanneer ons ja, sê ons verseker goed as ja, ons sê ja vir dit, maar ons sê nie ja vir dit nie. Julle hoor? In die koninkryk van God sê ons ja vir hierdie goed, maar ons sê nee vir die goed. Ons sê nie ja vir dit nie. In ons familie sal ons sê, hoe sal ons besluite maak? In ons familie maak ons besluit ons, hoe sal ons besluite maak volgens koninkryk? In ons familie besluit ons hoe ons dink. In ons familie besluit ons hoe ons reageer in elke situasie. In ons familie neem ons die besluit, gaan ons deelneem of gaan ons nie deelneem nie. In ons buiseshuis besluit ons, gaan ons aanpas om ander ouens te akkommodeer of gaan ons hou vir dit wat ons geleer het. En net so ook in die koninkryk. Stel van 'n meisie wat gesê het vir haar pa of haar dogter wat vir die pa gesê, pa, ek wil graag na 'n partytjie toe gaan. Toe sê hy, my kind, sal ons waardes moet verander om daar by te pas? Of is dit so dat ons nie hoef ons waardes aanpas nie? Sy sê, pa, ek weet nou nie, ek sê seker, hy sê, jong, maar besluit, dink jy sal jou waardes aanpas? En die dogter besluit, nee, sy gaan nou nie gaan nie. Die volgende dag kom sy terug van die skool af, sy sê, pa, jy sal nie glo nie. As ek gegaan het, sal ek my waardes moes gedraai het. Moes ek van dit afgestaan het. Ek is so dankbaar dat pa vir my gesê het, dat ek nie moet gaan nie. Want ek sou my waardes moes verdraai het. En anders gemaak het. En net so in die koninkryk, ek kom by plekke, en ek moet self vir my besluit, is ek besig om hierdie ouens te disipel, of is die wêreld besig om my disipel? En kom ons kyk vinnig oor, wat is die koninkrykswaardes? Matteus 5, en dit is my so altyd, julle sal my altyd hoor, Matteus 5, 6 en 7, kom Jesus, en hy sê, hy kom sit, hy sê in vers 1, hy sê, en toe hy die skare sien, het hy op die berg geklim, en nadat hy gaan sit het, hy die disippels na hom gekom, en hy het sy mond geopen, en hulle geleerde gesê, sê, luister hierso, hier is die beginsels, waarvolgens ons lewe. En dan kom hy by vers 13, en hy sê, julle is die sout van die aarde, maar as die sout laf geword het, waarmee sal dit gesout word? Dit deug nêrens meer om buite gegooi te word en deur mense vertrap te word nie. Weet jy wat? Dis die slegste ding wat kan gebeur. Iemand wat sê ek is 'n kind van God, en dan kom jy by 'n plek en dan kyk jy so deur 'n venstertjie en sê, maar hierdie ou het geen waardes en beginsels meer van die koninkryk nie. Hy is besig om net te doen soos hy vir die wêreld doen. Sê nee, maar dis nie hoe ons dit in ons huis doen nie. Dis nie hoe ons dit in die koninkryk doen nie. Maar die oomblik sê Paulus, hy sê, hoorie man, as ek nou weggaan, as 'n gedeelte, hy sê ek gaan nou weg. Maar terwyl ek weg is, doen nog dieselfde terwyl as wat ek hier was. Dis soos pa en ma sê, hoorie, ek gaan nou ry en julle gaan nou so en so doen, doen net wat ons nog altyd geleer het om te doen. Is dit nie? En dan gaan pa en ma weg, jy weet, dan kom ons terug, dan sit nou pa, hy het dit gedoen, ma, hy het dit gedoen, jy weet. En dan sê hy, nee, as ek nou weggaan, behou dit wat ek vir julle geleer het. Dan vers 14, hy sê, julle is die lig van die wêreld. Wat is koninkryksbeginsels? Ons moet 'n lig wees, ons moet sout wees, ons moet iets anders bring. Sout en lig praat nie, sout en lig doen net die ding. Dit verlig en dit maak sout. So baie keer as kind van God kom ek, want ek dink ek moet hierdie ouens na die Here toe lei. Ek moet hulle vertel van Jesus. Maar hier sit die ouens, hulle is nou glad nie op daai stasie nie. Al wat jy doen, jy leef net jou lewe.
sonder om kompromie aan te gaan. Hy sê in vers 15, en 'n mens steek ook die lamp op en sit dit onder 'n maatemmer nie, maar op die staander en skyn vir almal wat so in die huis is. Laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werk kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Jou lewe moet net reflekteer, as die Vader sê, jy is my geliefde seun, ek kan sien wat jy doen. Dankie vir dit wat hoe jy jou lewe leef. Jy verheerlik my. Vers 22 gesê, maar ek sê vir julle, nog 'n koninkryksbeginsel. Ons moet eers een is sout en lig, en dan die volgende een sê, maar ek sê vir julle, dat elkeen van sy broeder sonder rede kwaad is, verantwoording moet doen voor die gesag. Moenie kwaad wees nie. Ons gaan nie kwaad wees vir jou broer nie. Vers 23, as jy dan jou gawe in die altaar bring, en dit jou daarby val, dat jy jou broeder iets in sy hart het, gaan maak reg. Vers 44 sê Matteus 5, hy sê, maar ek sê vir julle moet julle vyande lief hê. Dis nog 'n beginsel. Dis nog 'n waarde en 'n beginsel volgens die koninkrykshuis. Nou wat sê hy van die vyande? Wat? Hy sê, maar ek sê vir julle moet julle vyande lief hê. Ja, Here, u ken nie Suid-Afrika nie. O, jene. Seën die wat julle vervloek. Here, asseblief, kan ons nie daai stukkie uit die koninkryksbeginsels uitskeer nie. Doen goed aan die wat vir julle haat. Here, kan ek maar besluit vir myself. En bid vir die wat julle beledig en julle vervolg. Jog, Here, maar ek het nie gedink die koninkryk beginsels was eintlik so ernstig nie. Dan kom ons en ons praat daar om die kampvuur en sê ons, ja, daar by braaivleisvuur, ons moet bietjie dit en ons moet daai dit en ons moet so en ons moet daai ou en vervloek daai ou en dit, en sê die Here, in hierdie huis doen ons dit nie. Nie in hierdie huis nie. Hier het ons sekere beginsels waarvolgens ons lewe. Vers 25, sodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemel is. Kom ons kyk bietjie nog 'n beginsel, Matteus 6 vers 19. Moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde, waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie. Maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel nie, en waar diewe inbreek en steel nie. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor julle lewe nie. Nog 'n beginsel, moenie julle kwel oor julle lewe, wat julle sal eet of julle sal aantrek nie, oor julle liggaam, wat julle sal aantrek nie. In vers 23 gesê, hoor net mooi, hy sê, maar soek eers die koninkryk van God. Sê saam met my, die koninkryk. Maar soek eers die manier van dinge doen in die koninkryk van God. Soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir jou bygevoeg word. Here, maar ek wil net 'n bietjie my eie kant op bring. Maar soek eers die koninkryk van God. Belangrikste is dat ons sal koninkryksbeginsels vat en sê, Here, ons wil dit graag. En dis die stokkie wat God vir jou en my vandag wil gee en sê, gaan dra jy dit nou oor as 'n getroue man en dogter en gaan dra dit oor in die wêreld daar buitekant. Vertrou dit toe aan getroue manne wat in staat sal wees om ander te leer. Nie ouens wat kompromie aangaan nie ouens wat dink nee, ek weet die ouens gaan my eintlik daarom, jy weet, hulle gaan my verkleineer of hulle gaan my spot of iets. Gaan leef jou lewe. Gaan leef jou, dra daai stokkie oor. Dan kom iemand by die Here Jesus uit en dan sy lewe nie 'n plek wat hy moet wees en sê vir hom, kom stap net saam met my op pad. Kom ek leer jou nou. Wat is die koninkryksbeginsels en waardes waarvolgens ons lewe? En dan laaste een, die grootste koninkrykswaarde. Die grootste koninkrykswaarde, dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan nie oor jou nie. Koninkrykswaarde Filippense 2, hy sê, moenie iets doen uit selfsug of uit hulle eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoor ag as homself. Julle moet nie elkeen na sy eie belange omsien nie, maar elkeen ook na die ander sin. Want hierdie gesindheid moet in julle wees, wat in Jesus Christus was. Vers 12 sê, daarom my geliefdes, soos julle altyd gehoorsaam gewees het, nie in my teenwoordigheid nie, jy sê dit nou, nie in my teenwoordigheid alleen nie, maar baie meer nou in my afwesigheid, werk julle eie heil uit met vrees en bewering. Paulus sê daar so, hy sê, nou laat ek weg is, gaan net aan hoe ek julle geleer het, né? Vers 14, hy sê vers 13, want God, dit is God wat in julle werk. Here, ek kry dit nie altyd reg nie, maar God sê, dit is ek wat in jou werk, om te wil en te werk na my welbehae. En dan sê hy, doen alles sonder murmurering en teespraak. Pieter, wil jy net gou vir my dit gaan doen? Nee, ek is nie lus nie. Ek gaan dit nie nou doen, dis nie wie ek. En dis presies waar keer kom ons en sê, moet net nie vir my vra, ek moet nou daar ou gaan sien en hom 'n pakkie kos gaan gee nie. Ek wil nie. Paulus sê, hy sê, doen alles sonder murmurering en teespraak. Sodat jy onberispelik en opreg kan wees
Hier's net 'n ander vertaling op die bord, né? Sodat julle onberuslik en opreg kan wees, kinders van God, sonder gebrek in te midde van 'n krom en 'n verdraaide geslag. Glo julle ons leef in 'n krom en verdraaide geslag? Ouens leef nie meer hulle lewe nie, hulle ken God nie, hulle ken nie die Bybel nie, hulle ken nie die beginsels nie. Hy sê leef daarin daai verdraaide geslag in hierdie wêreld, onder wie julle skyn soos die ligte van die wêreld, in die wêreld. Iemand kom by jou en jy word deel van 'n span of jy word deel van 'n groep en dan sê die ouens, weet jy wat, nee, ek het hierdie ouens vir 'n week nou dopgehou. Maar daar's net mooi niks wat ek teen hierdie ou kan sê nie. Daar's 'n vriendelikheid, daar's 'n vrede in sy lewe. Hy praat nie saam met ons politieke praatjies nie. Hy vloek nie, hy doen al die goeders nie. Hy gaan so aan. Dan sê hy, weet jy wat, ek hou mooi fyn dopgehou en ek wil graag so ou wees. Ek wil deel wees van dit. Efesiërs 5 sê lewe in die lig, maak soos God gemaak het, want so maak die kinders wat 'n liefdevolle Vader het. Hy sê maak soos God gemaak het. Ons sing vanoggend sê Here, U is die koning, U is die heerser. Maar is hy die koning en heerser van jou lewe waarvolgens jy leef vandag? Maak soos God gemaak het, wat so maak kinders wat 'n liefdevolle Vader het. Elke dingetjie wat jy doen moet van liefde straal. Dit is mos die voorbeeld wat Christus vir julle gegee het. Jesus is vir ons 'n voorbeeld. Sê Here, maar dankie dat U vir ons 'n voorbeeld wees. Doen dit, want daar is 'n groot prys betaal. Om te dink Jesus het die kruis betaal, sodat ons by hom kan uitkom, by God die Vader, 'n verhouding met hom kan hê, maar dat ons ook die koninkryk kan uitbrei en hierdie koninkrykswêreld groter en groter kan maak. Dan sê hy vers 2, hy het ons lief gehad dat hy sy lewe tot ons voordeel gegee het. Hy het homself geoffer en God in die offer aanvaar as betaling vir die skuld wat met ons sonde gemaak het. Onthou, julle behoort aan God. En dan sê hy vers 4, oppas wat julle sê. Hoor nou, koninkryksbeginsels. Oppas wat julle sê. Moenie lelik praat, vuil stories of skurwe grappe vertel nie. Dit pas nie by 'n Christen nie. Dit werk nie in ons huis so nie. Dis nie hoe ons dit in hierdie huis doen nie. Praat liewer so, dat dit vir God aangenaam is om te hoor. As ek my mond oopmaak, reflekteer dit die hart van die Vader. Want ons het God as 'n Vader. As jy so groot, ek sê ons altyd, as jy kinders so groter word, of jy is baie opgewonde of baie frustreerd. Want hy kind vir jou gooi 'n tantrum as jy agterkom en doen dit presies hoe jy dit so gedoen het. Of hoe jy dit doen, hoe jy jou gesien het doen het, né? Of hy praat en jy dink, hy praat net soos ek. En die Vader sê, hy's net so opgewonde as ek intussen 'n groep mense is wat hom nie ken nie en ek doen en ek praat net soos hy dit sou graag wil gehad het. Vers 8 sê, julle was ook eens op 'n tyd soos mense wat in die donker geleef het. Het ook maar die dingetjies gedoen. Nou dien julle die Here en leef dus soos mense wat in die lig kan sien wat die doel is. Vers 10, leef dus soos mense wat wil niks wegsteek nie, maar wat alles oop en bloot in die lig doen. Iemand wat so leef is goed vir ander, tree op soos God van hom verwag en staan by die waarheid. Dan sê ek altyd, as jy iets wil doen, vra vir die Here daarmee of hy daarmee tevrede sal wees. Vra vir die Here, is hy tevrede? Sal hy tevrede wees? God wil hê ons moet juis in hierdie wêreld, ons moet in hierdie wêreld leef. Hy wil hê ons moet in hierdie wêreld leef. Hy sê, julle is in hierdie wêreld, maar nie van die wêreld nie. Maar dat ons lewe sal lewe soos Jesus in die wêreld geleef het. Hy sê, julle, hy bid in Johannes 17, hoor nou wat hy sê. Hy sê, ek wil hê julle moet in hierdie wêreld wees. Maar julle is nie van hierdie wêreld, maar julle is in hierdie wêreld. Nou Johannes 17 vers 15, ek bid nie dat u julle uit die wêreld sal wegneem. Hy bid Jesus, hy bid dit tot die Vader. Hy sê, ek bid nie dat julle nie uit die wêreld sal wegneem nie. Ek wil nie hê julle moet hulle wegneem uit die sport gebeure nie. Ek wil nie hê jy moet hulle wegneem uit sekere plekke uit die werk. Hy sê maar dat u hulle van die bose sal bewaar. Hulle is nie van die wêreld nie, soos ek nie van die wêreld is nie, sê Jesus. Heilig hulle in die waarheid, u woord is die waarheid. Soos u my gestuur het in hierdie wêreld, so stuur ek hulle ook. Ek en jy is getroue manne en vroue wat Jesus kan stuur in die wêreld om soos Jesus te leef, sodat die wêreld kan sê, ek soek dit wat julle het. En so word die koninkryk uitgebrei. Ons bid, Here, laat u koninkryk kom. Daar gaan nie iets gebeur as ek en jy nie die koninkryk gaan uitvat nie. Hy gaan ons net die geleenthede gee om die koninkryk uit te vat.
Laaste stuk, hy sê, Here, leer ons om die wêreld te leef. Leer ons. Ons is geroep om 'n teenoorgestelde gees op te tree in die wêreld. In die wêreld van haat tree ons op met liefde. Maak dit sin? En as daar haat is, tree ons op met liefde. Teenoorgestelde gees. As daar 'n gees van trots is, tree ons op met 'n gees van nederigheid. As daar selfsug is, tree ons op met 'n uitdeel. Weer daai selfsug, all about me, is alles myne, ek gaan dit net vir myself hou. Nee, ons gaan dit deel, jy weet, in hierdie huis, nee sussie, in hierdie huis gaan ons deel. Het julle al dit gesê vir julle kinders? Nee boetie, hier hou ons nie alles vir onsself nie, hier deel ons uit vir mekaar. Ons leef in 'n wêreld van selfsugtigheid, en dan kom ons met 'n teenoorgestelde gees en ons deel uit. Onvergewensgesindheid in die wêreld, ons tree op met 'n gesindheid van vergifnis. En ek en jy kan dit nie doen sonder die Heilige Gees nie. Is dit waar? Hy sê, ek sal vir julle die Heilige Gees stuur. En hy sal vir ons die krag gee. Johannes 16 vers 13, maar as die Heilige Gees eers hier is, sal hy julle hand vat en julle met die paaie van die waarheid langs lei. Hy is immers die Gees van die waarheid, wat die waarheid ken. Hy sal nie sommer 'n klomp los dinge uit sy eie vir ons vir julle vertel nie. Hy sal met julle praat oor wat hy gehoor het. Verder sal hy ook julle voorberei vir alles wat julle nog vir julle voorlê. Die Gees sal voorbou op wat hy gesê het en gedoen het. Wanneer ons onsself vereenselwig met Christus, begin ons al hoe meer te leef soos hy. Sê saam met my, as ek myself vereenselwig met Christus, begin ek al hoe meer te leef soos Jesus. In hierdie huis doen ons dit so. Amen. Getroue manne en vroue dra dit oor. Dit is die koninkryk van God. Ons dra koninkryks beginsels oor. Amen. Moenie skaam wees as jy daar by 'n plek kom en daar's meer ouens wat nonsens praat en negatief is en jy staan net in en jy begin te praat oor die dankbaarheid wat jy het van jou gesondheid, voorsiening, dat jy kan asemhaal en dat God is goed is vir jou. En mense gaan dit agterkom. En ek praat nie van 'n wit bobbejaan mentaliteit nie. Ek praat nie van jy jaag ouens weg nie, maar jy leef net die lewe soos jy dit in die huis van die koninkryk leef. Amen. Nou ek was teen Kononia in hierdie huis. Dis hoe ons dit leef. As jy voel daar's iets in jou hart, daar's onvergewensgesindheid, maak reg. Die woord sê as jy weet iemand het iets teen jou, gaan maak reg. Here, maar hy kan kom, hy kan eers kom. Hy weet ons hy het verkeerd. Die Here sê nee, gaan maak jy reg. Al weet jy iemand het iets teen jou. Dis 'n koninkryksbeginsel. Ag Here, kan ons nie maar daai gedeeltjie net uitskeer nie. Amen. Maar kom ons leef en ons vereenselwig ons met Christus. En kom ons gaan doen dit. Kom ons gaan dra dit oor. Daai stok in jou hand is die koninkryk. Koninkryksbeginsels. Kom ons staan op. So 'n boodskap kan baie keer vir jou veroordelend voel. Sê Here, waar, ek skiet so kort. Here, ek het eintlik 'n paar foute gemaak. Weet jy wat? Vader ken jou hart. Hy weet wat is in jou binneste. En as jy ergens 'n fout gemaak het of jy was nie 'n goeie voorbeeld vir die wêreld buitekant nie, sê die Here vir jou, ek is jou Vader. Kom na my toe. Daai kind van jou het ook al foute gemaak in jou huis. Hulle het ook al op die bed gespring. Hulle het ook al op die tafel gesit, soos jy nie in ons huis dit doen nie. Daarom kom tel jy netjies af van die tafel af en sê, in hierdie huis doen ons dit nie so nie. En ek wil volgens sê, as jy voel dit op 'n plek, het jy misgevat, jy het nie 'n goeie voorbeeld gehad nie, kom die Vader en hy kom tel jy so lekker op en hy sê, doen maar as reg, maar onthou, ons doen dit nie in ons huis so. Is dit reg? Kom ons bid. Heer Vader, dankie dat U vir ons wysheid sal gee om U koninkryksbeginsels uit te leef. Here, dankie dit is moeilik om dit alleen te doen, maar saam met die Heilige Gees is dit baie maklik. Dankie dat U vir ons reeds 'n voorbeeld gestel het. Dankie dat ons nie van hierdie wêreld is, maar ons is in hierdie wêreld. En Here, ek weet, Here, U sê, laat U koninkryk kom. Here, laat U manier van dinge doen, dat U orde sal in ons gemeenskap sal begin manifesteer,
omdat daar getroue manne en vroue is, wat hierdie koninkryksbeginsels begin leef en uitleef en verkondig. Here, maar begin by ons vandag. Begin by ons. Here, en daar waar ander kinders van Here swak voorbeelde gestel het, Here, dankie dat U hulle vergewe. En Here, waar ons hulle veroordeel het, vergewe ons ook asseblief, Here. En Vader, ek wil bid, Here, dat die geeskrag van God, wat Jesus uit die dood opgewek het, ook in ons wil werk, sodat ons die vrymoedigheid sal hê om die evangelie kan te verkondig. Here, dat ons die regte tyd, die timing, right timing sal hê, dat ouens sal wag, nie kan wag om met ons te praat oor hoe ons sien hoe ons lewe nie, maar dat ons lewe aantreklike lewe sal wees, sodat hulle Jesus sal ontmoet, en dat hulle U koninkryk sal inkom, en dat ons weet, ons is getroue manne en vroue, wat in staat is om die koninkryksbeginsels oor te dra na ouens wat dit ook moet kry. En ons sê vir U dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen.